Ons verwelkom almal wat by ons aansluit by die woord in diepte, waar ons weer kyk na die groot tema van God se groot liefde en sy regverdigheid. En dis die 13de en die laaste Bybelstudie oor hierdie onderwerp. Liefde is die vervulling van die wet. As ons maar daardie kenmerk in ons lewe deel van ons kan maak. In ons gebedsfoto sien nie daar 'n skildery soos die skilder daar die kruisiging voorgestel het. En dis moeilik vir die persoon wat in die wêreld lewe en wat God nie ken nie, om te verstaan hoe die kruis werklik liefde kon versinnebeeld. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, ons dankie dat U die prys betaal het aan Golgotha vir elke mens se sonde. Soos U laat reën op die regverdiges en op die onregverdiges, so het U vir ons gesterwe wat onregverdig was, wat verlore was. En ons sê dankie dat U lewe in ons plek kan instaan. Amen. Romeine 13 en vers 8. Wees aan niemand iets verskuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat 'n ander liefhet, het die wet vervul. Nou vra ek vir U, wie van U is geheel en al sonder skuld? En dan mag daar iemand sê, ja, ek is sonder skuld. Tog sê Paulus hier vir ons moet mekaar lief hê. Ons is altyd skuldenaars teenoor ons naaste, omdat ons hulle ons liefde skuld. En dit is 'n positiewe kenmerk. Kom ons kyk na God se wet in Eksodus hoofstuk 20. En dit word ook in Deuteronomium ook herhaal. Maar kom ons kyk, lees van vers 1 in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Nou kom ons kyk net eers daarna. Die slawehuis, is dit 'n positiewe of 'n negatiewe gedagte daarin? Dis 'n negatiewe gedagte, dat ons in 'n slawehuis was. Nou ek was nog self nooit in Egipte nie, maar tog is ek daar op geestelike gebied, want Paulus sê, ons almal het gesondig, en so stel Egipte land daardie plek voor, waar ons as slawe van sonde geleef het. En Paulus verwys gedurig daarna. En wat sê dit dan? Vers 2. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. So God bring ons uit daardie toestand van sonde. Hy kom red ons. Vers 3. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Hulle het ander gode aanbid in Egipte land. En ons moet loskom van daardie tipe aanbidding en net een God aanbid. En dan vers 4. Mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Met ander woorde, wanneer jy iets maak, dan stel dit ook ons menslike werke voor. En ons word gered, nie deur dit wat ons doen nie, maar dit wat Christus vir ons doen. Jy kan nie 'n God vir jou maak nie. Dit sal 'n dooie ding wees, want ons kan nie skep nie. Ons kan net iets verinneweer wat God mooi gemaak het. Vers 5. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie,
Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En net 'n gedagte daaroor, ons kan nie neerbuig en die skepping van ons hande aanbid nie. Dit sou nie reg wees nie. Dan sê dit, want die Here onse God is 'n jaloerse God. En daardie woord dui op liefde. Hy wil ons vir homself hê, nie vir die afgode van Egipte nie. Hy wil ons loskoop van daai bande. Hy wil vir ons vryheid gee. En dan die gedagte dat indien ons sondig, dan word daardie neigings oorgedra van geslag tot geslag, aan die 3de en aan die 4de geslag. Dit is feite wat ons vandag eers beter verstaan as moontlik destyds. Maar dan kom vers 6 met 'n belofte, en dit sê, En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. so daardie oorgeerfde neigings en sondige neigings, die Here sê hy bewys barmhartigheid, en nie net aan die volgende geslag nie, maar hy sê aan duisende wat my liefhet. So ons het 'n keuse om te maak. Vers 7, Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. wanneer jy ydelik praat oor God, dan sê jy vir die wêreld dat dit is iets, dis nie God nie. Om ydelik te praat oor iets, gradeer jy daardie een met wie jy so van praat, af na 'n laer status, en God is God, hy is liefde, en dan sê dit, daar's 'n straf daaraan verbonde. En dan vers 8, Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. en in hierdie gebod is daar groot seëninge opgesluit. En die mensdom vandag besef nie wat 'n seëninge daar is nie. Seëninge van ekonomiese welvaart lê daarin. Seëninge van geestelike welvaart, van emosionele welvaart en van fisiese gesondheidswelvaart. Hierdie gebooie beskerm ons. God het dit daar geplaas om orde en liefde, om sy karakter te openbaar aan ons. Nie as 'n lys van moets en moenies nie. Vers 10, Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. en wanneer daardie gebod ons die 7de dag, Sabbat, Saterdag, rus, soos die Here gevra het ons dit moet doen, bring dit groot seëninge mee. En mens besef dit nie, totdat jy in daardie verhouding met jou Skepper ingaan en hom vind. Dit beskerm jou. Vers 11. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. So daar het die geboortedag van die Sabbat. Die Sabbat se geboortedag was die 7de dag, wat ons vandag nie in 'n getal noem nie, maar in 'n naam, Saterdag. Dit is die Sabbat van die Here. En nou gaan die Here oor na ons huisgesin toe, in vers 13, vers 12. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word
in die land wat die Here jou God aan jou gee. Weer 'n belofte van liefde wat daar uitkom. 'n Beskermende eenheidsliefdevolle verhouding met God. En dan vers 13, Jy mag nie doodslaan nie. sou mens hierdie gebod oortree, dan gaan jy altyd in vrees lewe teenoor die wreker wat jou op jou bloed weer gaan wees. Dis 'n beskermingsgebod. En vers 14 dieselfde. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En as ek hierdie gebooie lees, iemand wat dit wel oortree en hierdie dinge doen, wanneer jy dit aan hom terugdoen, dan is hy nie baie gelukkig daaroor nie. Met ander woorde, ons moet nie dit doen nie. Die eerste rede hoekom jy dit nie moet doen nie, is omdat jy nie wil hê ander moet dit aan jou doen nie. En dan die 10de gebod. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En hierdie laaste gebod, wat ek nooit as kind begryp het nie, sluit al die ander in. Dit is 'n samevatting van liefde weer eens, om mekaar te respekteer. Dit is vir my pragtig, hierdie gebooie. En as ons in die bygaande fotootjie daar kyk, dan sien ons daar dat die lig val daar spesifiek op die Sabbatsgebod. Die Sabbatsgebod is nie belangriker as die eerste gebod. Al die gebooie is 'n eenheid van liefde. Maar die Sabbatsgebod identifiseer wie die gebooie gegee het, en dit is die Skepper. Die Skepper van hemel en aarde. En hy vra dat ons daardie gebod moet onthou. Onthou, gedenk die 7de dag. Dit is 'n Sabbat wat die Here ingestel het. En as ek so daaraan dink, indien ons daardie gebod alleen nooit oortree het van die begin af nie, dan sou daar nooit 'n godlonaar of 'n evolutionist gewees het nie. Want ons sou ons Skepper erken het. Levitikus 19 vers 18. Jy mag nie wraakgierig of haatdraand teenoor die kinders van jou volk wees nie, maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. Daar die laaste 4 woordjies. Hoekom het ons dit nie doen nie? Omdat God sien. Hy weet. Hy is in beheer. Hy is ons God. En daarom moet ons vir ons eie ontwil en vir almal se ontwil moet ons die Here met 'n rein hart dien. Daar's nie plek vir wraakgierigheid of haatdraandheid nie. Romeine 6 vers 1. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? En as hy hierdie vraag vra, dan wonder ek, hoekom sê hy so? Want daar is mense wat so dink. Daar's mense wat skeef en krom dink. Wat sê, ons leef vandag net onder die genade, ons kan maar leef soos ons wil. God het die prys betaal. En dit sluit almal van ons in. En nou, dit is nie logiese denke nie. En dan sê hy, nee, stellig nie. Ons kan nie in die sonde bly nie. Ons moet daar uitkom. Ons kan nie in Egipte agterbly nie. Onthou Lot se vrou? Sy wou in Sodom bly. En sy het nie besef dat dit haar dood sou kos nie. En jy het nog 'n versie daar. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Retoriese vraag.
vers 3. Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Hy het sy lewe vir ons gegee. Hy sê geen groter liefde het iemand vir sy naaste nie as dat hy sy lewe vir sy naaste gee. Met ander woorde, in diensbaar teenoor jou naaste. Matteus 7 vers 7. Bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid, ontvang, en hy wat soek, vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Slaan asseblief Jeremia 29 na, en daar uit die profeet lees vir ons vers 13. En julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Ons sal die Here vind, as ons na hom soek, met ons hele hart. In die bygaande foto sien jy, daar is 'n man. Ek weet nie wat in sy gedagtes is nie, maar ek sou my kon voorstel, dat hy na iets soek, dat hy uitvaar oor die lewe, die oseaan van die lewe, en hy soek. As hy maar die woorde sou raak sien, van Jeremia 29 vers 13, julle sal my soek en vind, dis die belofte, as julle na my vra, met julle hele hart. God hoor, hy's nooit te besig nie, hy sal ons hoor. Vers 9 van Matteus 7. Of watter mens is daar onder julle wat as sy seun hom brood vra, aan hom 'n klip sal gee? En wat is die logiese antwoord? Niemand nie. Ons sal nooit dit doen nie. En as hy 'n vis vra, aan hom 'n slang sal gee? As julle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee. Hoeveel te meer sal julle Vader, wat in die hemele is, goeie dinge gee aan die wat hom bid. Alles wat julle dan wil hê dat die mense aan julle moet doen, net so moet julle aan hulle ook doen, want dit is die wet en die profete. So liefde is die vervulling van die wet. Dit is die wet van die profete. Doen aan ander soos jy ook aan jou gedoen wil hê. En partykeer is dit moeilik, want 'n ouer moet partykeer streng optree om met liefde teenoor 'n kind te werk. En nou kom Jeremia 31 en ook dieselfde vers 31. En hier spreek hy die volk weer aan. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het op die dag, toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egipte land te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here. Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skrywe dit op hulle hart, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Dit is pragtige woorde daarin. Die wet wat hy vir hulle gegee het hulle verbreek. Hulle het hulle deel van die ooreenkoms nie nagekom nie, wat God met hulle gemaak het nie. Maar nou sê, gaan hy daardie wet in hulle binneste skrywe. Met ander woorde, ons sal lus wees om sy wet te doen. Jy sal lus wees om dit te doen. Wanneer jy vir jou geliefde sê, ek het jou lief, en dis hy dwang, dan beteken dit niks nie. Maar wanneer dit uit jou binneste kom, omdat jy dit wil doen, dan het dit betekenis. Vers 34 sê, En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie en sê, ken die Here, want hulle sal my almal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here.
want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. En ons kan net sê, halleluja, mag daardie dag spoedig kom, wanneer ons in liefde en in eenheid in die hemel saam met Jesus sal lewe, en niemand meer iemand anders sal moet aanspreek nie. Ons sal almal die Here ken. Wat 'n mooi belofte uit Jeremia. En waar sal God se wet wees? Sy wet sal in ons harte wees. En toe het ek hierdie fotootjie gekry, en as jy daarna kyk, en jy kyk na die effens rooierige kleur, dan sien jy, dit is die hart van die mens. Sy wet moet in ons harte geskrywe wees. Soos in die engele se harte, voordat hierdie aarde geskape is en sonde ooit ingekom het hulle nooit aan gedink dat daar 'n wet is nie. Daar was nie 'n moenie en 'n moenie en jy mag nie, want hulle het uit vreugde, uit hulle harte uit, hulle Skepper gedien. En dis hoe dit moet wees. Johannes 3 vers 1. En daar was 'n man uit die Fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Jesus antwoord en sê vir hom, Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is, gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie? Hier verstaan Nikodemus nie mooi wat Jesus hier vir hom sê nie. Want hy het nog nie daardie hartsverandering ondergaan, dat sy gebooie 'n lus was vir hom, soos Psalme sê nie. Ons moet God dien, omdat ons hom wil dien. Ons moet 'n nuwe meester kry, wat van binne af werk, en nie wat buite aangeplak is nie. Vers 5. Jesus antwoord, Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, jy moet weer gebore word nie. Die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is. Nikodemus het gesien wat Jesus doen. Hy het die wonderwerke raak gesien, hy het die gees gesien waarin Jesus gewerk het. Hy het ook gekyk na die werke van die leiers, sy medeleiers in die Sanhedrin. Hy het die bitsigheid, die hardheid van hulle harte raak gesien, en hy het baie duidelik hierdie kontras tussen hulle as leiers en Jesus gesien. En Jesus se liefde het hom getrek. So het Johannes ook in Jesus daardie liefde raak gesien, en dit het hom getrek. Dit het 'n begeerte in Johannes en Nikodemus se harte verwek, want liefde verwek liefde, om meer uit te vind, om meer soos hy te wees. Nikodemus het lank gevat, 'n paar jaar, voordat hy Jesus se vervulling van sy woord gesien het, waar hy verhoog was aan die kruis. Toe gee hy alles oor, en hy wy homself aan die Here toe. Maar daar was ook ander mense, in sy mede-kollegas, in die Sanhedrin, wat hulle verhard het. Hulle het dit ook raak gesien, maar hulle het dit as swakheid beskou. Ek is die leier. Wie is hierdie man, wat nie in ons skole groot geword het en geleer het nie? So het Judas
sy eie planne gevolg en hom ook verhard teen hierdie liefde. En dit sê vir my dat ons 'n keuse het. Ons het 'n keuse. En so sal die Here met u praat en met my praat in die nag. Wanneer het Nikodemus na Jesus toe gegaan? Die dag? In die nag. In die nag. En in die bygaande foto wat ek daar in Skukuza geneem het waar ons gekamp het. Daardie nag toe kom die maan op en is volmaan daar tussen die bome en die takke. So kom Jesus op 'n volmaan aand na u toe en hy besef wat reg is. En dan sê Hebreërs vir ons, vandag as julle sy stem hoor, moet nie wederstrewig wees nie. So maak ons keuses vir lewe of vir die dood, dag na dag. Dan vers 10. Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie? Voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig van wat ons gesien het, en julle neem ons getuienis nie aan nie. As ek julle van die aardse dinge vertel en julle nie glo nie, hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse vertel? Ek dink hierdie sin van Jesus het al die kragte van Nikodemus se verstand beet gegryp en hy het besef daar's dinge waarvan hy niks weet nie. En hy het hierdie woorde onthou. Vers 13. En niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, naamlik die Seun van die mens wat in die hemel is. Ek wonder wat dink hy nou, toe hy hierdie hoor. Ek is seker hy het lank aan hierdie gekou. Vers 14. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die Seun van die mens verhoog word. En dit het hy nie begryp nie. Maar toe hy dit sien later, toe glo hy. Jesus sê, ek sê dit nou vir julle, sodat later julle kan glo. En dit het met Nikodemus gebeur. Vers 15. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So in sy gedagtes bied Jesus die lewe hier vir hom, en hy sê hoe hy verlore kan gaan. En Nikodemus kies, en ons is dankbaar dat hy reg gekies het. Vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ek het bietjie huiswerk vir u. Wanneer jy weer met 'n goeie broeder en suster of mens wat 'n Christen is raakloop, vra vir hom of haar, aan wie het Jesus, Johannes 3 vers 16, gesê? Want so lief het God die wêreld gehad. En jy sal verbaas wees dat party mense hier nie kan antwoord nie. Daardie woorde is gesê aan 'n man wat nog nie seker was nie. Mag ons vandag daai woorde hoor, sodat daar sekerheid in ons lewe kan wees wie ons kies. Vers 17 is net so 'n mooi vers. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. 'n Groot waarheid wat daar staan. Nie soos hulle in die middeleeue gedink het, dat God 'n streng God is net om te kyk waar ons verkeerd doen nie. Hy is gekom om ons te red. Vers 18. Hy wat in hom glo word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore Seun van God nie. En dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig, want hulle werke was boos. Daar's die feit. Omdat mense se werke boos is, kan hulle nie die lig van die duisternis onderskei nie. Daarom sê Jesus in Matteus 5,
julle is die lig van die wêreld. Ons moet daai lig uitdra, nie met woorde nie, deur ons lewenswyse, dat mense sal sien dat ons saam met Jesus was. Vers 20. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Ja, ek dink nou aan iets, as jy ooit 'n lig in die nag aangesit het, op 'n plek waar daar kokkerotte loop, en daai kokkerotte sien die lig, dan hardloop hulle vir die naaste hoekie en skree vir jy om weg te kruip. En so kruip hulle wat gewoond is aan die duisternis, in die duisternis weg. Iemand het vir my jare gelede gesê, as jy die vleermuise uit jou dak wil weg hê, dan gaan jy bo in die dak, gaan jy 'n lampie sit. En destyds was dit maar 'n 40 of 'n 60 watt lampie. Sit jy daar in die dag, en as hy daar skyn daar, dan wil die vleermuise nie daar kom bly nie. Hulle gaan nie daar nes maak en tuis voel nie, want hulle is diere van die nag. En ek vra vir u, my liewe kyker, is u liewer vir die duisternis as vir die lig? Omdat ons verstand al so besoedel is deur dit wat boos is, dat dit vir ons lekker geword het. Mag die Here vir ons genadig wees. En ek dink aan mooi mense, in die bygaande foto, wat in die naglewe in die stad rondloop. As jy na daai foto kyk, is bietjie donker, maar wat daar in die nag besig is, om te eet en te drink, partytjie te hou, en ook verkeerde dinge te doen. Dit is wat die duiwel u wil hê, en hy stel sy strikke daar, en hy, so Spreuke sê, wat nie versigtig is nie, trap in daai strik. Hebreërs 8 vers 10. Want dit is die verbond wat ek na die dae sal sluit met die huis van Israel, spreek die Here. Die Here wil 'n kontrak met ons maak, 'n verbond met ons sluit. En wat is daai verbond? Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle hart skrywe, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Ek kan nie vir u sê hoe mooi daai woorde vir my klink nie. Dit klink soos die soetste musiek wat daar is. Wanneer God vir my in my hart 'n lus gee, met ander woorde, om sy wil te doen, sy wet in my hart skryf, dat ek dit wil doen, omdat dit my vreugde is. En wanneer ons dit 'n vreugde vind om te doen wat reg is, dan groei ons deur heiligmaking, dan word ons wil ook soos sy wil. Matteus 23 vers 23. Kom ons kyk nou weer na die skrifgeleerdes. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinsdes, want julle gee tiendes van kruisement en anys en koljander, en die swaarste van die wet laat julle na. Hierso sien ek, hier sit die fariseer, en daar sy lysie van sy goed wat hy moet doen, hoe hy moet rein bly, dat hy nie onrein word nie. En dan doen hy nommer 1, dan merk hy hom af, en doen hy nommer 2, dan merk hy hom af, en so merk hy al die dinge af op die lysie. Watter goeie ding moet ek doen? En die Here sê, hou die gebooie. Hy sê, maar ek doen dit al van my jeug af, ek merk elke dag my lysie af. Maar die dinge van die hart, het daai man nie mooi verstaan nie. Want Jesus sê, en die swaarste van die wet, laat julle na. En wat is dit? Lees vir ons. Die reg en die barmhartigheid en die trou. Met ander woorde, wat kom van binne af? Laat jy reg geskied teenoor die wees
teenoor die weduwee? Is daar getrouheid in jou hart? Is daar barmhartigheid? Dan sê hierdie dinge behoort julle te doen. Nie dat die ander tiendes, dat ons nie moet tiendes gee nie, sonder om die ander na te laat. Dan spreek hy sterk woorde, vers 24. Blinde leiers, julle wat die muggie uitsif, maar die kameel insluk. Wat die dingetjies afmerk op jou lysie en dink dat jy so redding vind. Dit werk nie so nie. Nou kom Deuteronomium 5, die tweede plek waar die 10 gebooie geskryf is. Nou wat sê vers 12? Onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. Die Sabbatdag is nie ons dag nie. Dit is nie die kerk se dag nie. Dit is nie die mens se dag nie, dit is God se dag. God het daardie dag ingestel as 'n spesiale aanbiddingsrusdag vir hom en vir die mens. Die Sabbat is gemaak vir die mens en nie die mens vir die Sabbat nie. En wat sê hy verder? 6 dae, vers 13. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Nie net party van jou werk nie. Maak jou werk klaar, doen dit goed. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. En nou kom die gedagte weer tot my. Wat het die Here in die tuin van Eden vir Adam en Eva gesê? Kom ons dink aan die volgende scenario. Julle kan van al die bome eet aan die regterkant van hierdie heining, maar nie aan enige van die bome aan die linkerkant nie. 50% is julle sin, 50% is verbode. Het hy so gemaak? Nee. Hy het vir hulle vrye teels gegee om van al die bome te eet en hy noem net een uitsondering. Net een. En wat doen hy hier? Hy gee vir die mens 6 dae uit die 7 van die week. Doen jou werk, maar hy hou 1 dag vir homself. En dan sê hy, jy of jou seun of jou dogter, dis nie net jy wat dit moet doen nie. Die hele huisgesin saam. God het vir almal lief. Jou diensmaagd, jou diere, soos jou os of jou esel. Selfs die vreemdeling in jou poorte sê hy. Sodat jou diensknegt, jou diensmaagd ook kan rus soos jy. So jy kan nie hulle laat werk en jy rus nie. Vers 15. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipteland 'n slaaf was, en die Here jou God jou daarvan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Hoekom moet ons die Sabbat hou? Dis uit dankbaarheid dat die Here ons uit ons sondige toestand uitgelig het, dat hy in die kruis gesterf het vir ons. Die boodskap van die kruis kan nie duidelik tot 'n man kom wat nie sy Sabbat hou nie. Daardie twee gaan saam. En ek het gaan kyk op die internet na een van die grootste kerke in die wêreld. 'n Koptiese kerk in Egipte. Wou juis in Egipte 'n kerk kry. Daar waar die Here ons uitgelei het uit Egipte land. En daai foto wys vir jou daai kerk. Hulle sê daardie area wat dit beslaan is geweldig groot. Jesaja hoofstuk 58 en vers 13. As jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat 'n verlustiging noem, en die heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie geleentheid vir jou sake soek of ydelle taal spreek nie, dan sal jy jou verlustig in die Here, en ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde, en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek. Hierdie is so 'n pragtige belofte. En Rebecca weet wat ek nou gaan sê. Wanneer ons stap
En ons sien daar kom 'n vliegtuig oor, wat hoog vlieg met die wit streep van kondensasie agter hom. Dan sê ek vir haar, daar ry sabbathouers. Nou kyk sy my vraend aan en sê nou, hoekom? Dan sê ek vir haar, die Here se belofte is, aan die wat sabbat hou, sal hy laat ry oor die hoogtes van die aarde. Mag ons so sy sabbat, sy spesiale dag, sy verbondsdag, die dag wat ons Skepper ingestel het, heilig hou, om met hom daardie eenheid te bou, dat ons van binne af gevul sal wees met sy liefde, en nie 'n plastiese godsdienst sal hê, wat buite aangeplak is nie. En dan sien ek in Jakobus 2 vers 1, praat Jakobus met die broeders, wat sê hy daar? My broeders, laat julle geloof in ons Here Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, nie wees met aanneming van die persoon nie. Want as daar in julle vergadering 'n man inkom met goue ringe aan die vingers, met 'n pragtige kleed aan, en daar kom ook 'n arm man in met vuil klere aan, en as julle opsien na hom wat die pragtige kleed dra en vir hom sê, gaan u op hierdie goeie plek sit, en vir die arme sê julle, gaan jy daar staan, of hier onder my voetbank sit, het julle dan nie by julle self onderskeid gemaak, en regters met verkeerde oorlegginge geword nie? Nou, hierso praat Jakobus dan baie duidelik, want blykbaar het hierdie dinge wel plaasgevind. Dit is nie 'n onpraktiese voorstel, wat mense ongemaklik laat voel. Mens moet altyd mense in ag neem, maar ons moet nie hulle oordeel tot die mate, waar ons hulle as laer of benede ons beskou nie, want dit sou nie reg wees nie. Jesus het vir almal gesterwe, en daardie slaaf, daai diensknegt, daardie arm persoon, wie hy ook al is, jy kan nie sy gedagtes lees nie, jy kan nie sy motiewe raak sien nie, maar God ken dit. Luister my geliefde broeders, hy maan hulle om te luister, het God nie die armes as regters met verkeerde oorlegginge geword nie? Baie sterkte regwysing. Lees vers 5. Luister my geliefde broeders, het God nie die armes van hierdie wêreld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom liefhet nie? So daar gaan baie arme mense in die hemel wees, wat in hulle armoede vasgehou het aan die liefde van Jesus, aan sy gebooie, en hulle gaan die rykes oordeel. Hulle gaan daar wees. God is nie 'n God van wit broodjies nie. Daar's geen stand by hom, of kleur, of enige iets posisie, waar hy die een bo die ander aanstel. Hy's vir almal lief. Vers 6. Maar julle het die arme man oneer aangedoen. Is dit nie juis die rykes wat julle oorweldig en julle voor die regbanke sleep nie? Is dit nie hulle wat die edele naam belaster wat oor julle aangeroep is nie? Ja, so het 'n man baie regheid vir my eendag gesê. Ek het hom kontant betaal, 'n paar duisend, vir goedere. En hy het gesê, dit kan nie dadelik afgelewer word nie, eers so 3,5 dae later sal dit kom. Ek het 'n week gewag en niks het gebeur nie, en toe bel ek en niks het gebeur nie. Toe het ek 'n paar maande gewag en gebel en niks het gebeur nie. En toe het 'n jaar verby gegaan en toe het ek gery, die man opgespoor, en na sy huis toe gegaan en sê, meneer, jy skuld my daai goedere. En toe vra hy vir my reguit, waar is jou bewys? Toe haal ek die blou kwitansie uit. En hy het vir my in my gesig in soveel woorde gesê, dit gaan jou meer kos
vir 'n prokureur in 'n hofsaak as om skade hiervan te ly. Dit sê hy vir my in my gesig. En ek het daar opgestaan, ek was nog vriendelik teenoor hom, het geen skelwoorde gesê nie, en ek het die saak aan die Here oorgelaat. En daar, ons moet nie sake in ons eie hande neem nie. Ons moet eerder te nagekom word. En dit is net genade van bo, want ek sou baie kwaad geword het vir daardie man. So sleep hulle mekaar voor die regbanke en hulle belaster God se naam. Vers 8, lees vir ons klaar. As julle ewenwel die koninklike wet volbring volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen julle goed. En dit is nie maklik nie. Ek vra vir myself af, hoe kan ek daai man wat my goedere gesteel het, wat dit nie afgelewer het nie, lief hê? En toe het iemand my eendag raad gegee. Ek sê, bid vir daai man. Dan kom jy agter, dit is moeilik om vir hom 1 of 2 keer te bid. Jy moet besluit om dit te doen. Maar hier na die 4de of 5de keer, dan verander jou gesindheid teenoor hom. En soos jy vir hom bid, kry jy hom naderhand jammer, want hy verstaan nie die evangelie nie. En so vervul julle die koninklike wet. Jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Vers 9. Maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Ons het nie die reg om vir daai man te sê, sit jy daar en jy staan hier by my nie. Soek ons die geselskap net uit van die mense wat vir ons van buite af goed lyk. Ons kan nie die bedoelinge van 'n mens se hart lees nie, maar God lees die hart. Mag ons die goeie saad van die evangelie saai in alle harte, en mag dit wat binne is, en ek bid dat dit God se liefde sal wees, uitgesaai word uit u lewe, dat ander Jesus sal raak sien, nie vir ons sal raak sien. In die gebedsfoto sit daar 'n ry kinders, meer kinders as 1 of 2 of 3 huisgesinne, sommer baie, en hulle word kos gegee. Hulle is maar eintlik net nommers, en dit is, ek het nie nagegaan nie, maar dit moet wees kinders wees, wie se ouers of dood is, of verlore is, ek weet nie. En daardie kinders word kos gegee. Mag ons teenoor almal mooi optree. Kom ons bid saam. Dierbare Vader, mag ons die liefde raak sien in u hart, wat vir ons kom sterf het. Mag ons u liefde raak sien in die 10 gebooie. Mag ons u liefde ervaar, terwyl ons die Sabbatdag onderhou, met die wete dat ons in Egipte land was, dat u ons daaruit vrygestel het, dat ons op u gedenkdag die Sabbat kan vier en ons Skepper se naam kan groot maak, en dat ons mooi sal optree teenoor hulle om ons, in Jesus naam. Amen.